Hoe lank aan een het jy al gebid? Ek is iets wat haaste van geaard het, so ek dink my gebede gaan dalk vinniger as iemand anders se gebede wees. Dalk nie oor dit of dat nie, maar net doodgewoon oor ek my gedagtes op so'n manier formuleer en dalk ook op die ouend korter formuleer. Maar iemand anders het dalk 'n langer, meer pynsende manier van bid, so dit neem dalk langer. Die punt is, daar is nie reg of verkeerd as het by bid kom oor die lengte daarvan. Nie. Die punt is, ek en jy moet bid, ons word genooi om te bid. Ek weet dat ek wel langer tyd in gebed by God bly praat en met God praat en by God probeer wees, as ek onrustig voel oor iets. As my behoefte groter is, dan eindaardig bid ek dikwels langer. So daarom moet ek ook werk om langer by God te bly in gebed as het goed gaan, as ek in verwondering is. Nou, hoekom juist dink oor die tydsduur of die lengte dan van gebed? Ek sien in Lukas 6 vers 12 hierdie woorde. In daardie tyd het Jesus uitgegaan na die berg toe om te bid en die hele nacht deurgebring in gebed tot God. Hele nacht. Dit het my in die ding gesit. Lukas skryf net hierna dat Jesus toe daar uit die klomp disippels uit sy 12 gekies het en hierdie 12 het die volgende paar jaar saam met hom oral beweeg. Dis 12 wat die wêreld aan die gang gesit het met die goeie nuus wat hulle uitgedra het na Jesus se dood, na sy opstanding, na sy hemelvaart, na die uitstraling van die Heilige Gees. Was ook een van die 12 wat uitgekies is met die oog daarop dat hy Jesus sou verraai. Die punt van die saak is, het die nag in gebed het die hele wêreld se storie verander. En dit is omdat Jesus 'n hele nag in gebed deurgebring het. Daardie storie van hoop hou ons almal nog aan die gang en gaan ons nog aan die gang hou. En daar die disciples het die proces aan die gang gesit, so dat ek en jy ook nuusdraers kan wees, goeie nuusdraers. Maar dit beteken, kom ons bid, 'n bietjie langer, kom ons spandeer langer tyd, saam met God, leef geïnspireerd.